Goeiemôre gemeente. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ek moet sê ek mis dit om die antwoord van die gemeente te hoor soos ons gebruik is. Môre gemeente en ek kan die teruggroet hoor. Die tema van môre is Shema Israel. Luister Israel. Tussen hakies. Dink Oranje. Kom ons begin nou met die seëngroet van die Here. Joshua sê vir die volk, wat my en my huisgesin betref, ons sal die Here dien. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Nadat ons saam gebid het, sing ons vers 3 en vers 4. Die seun word mens in ons gebroke wêreld. Kom ons sluit ons oë in gebed. Hemelse Vader, dankie dat ons opnuut kon besef in hierdie tyd en vanmôre weer kan bely dat U nie ingeperk kan word nie. Dat ons na U geroep het uit die noutes van ons bestaan, uit die ingeperktheid van ons lewens. En U het ons geantwoord uit die uitgestrektheid van die ewigheid. O Here, praat met ons in hierdie dag, as ons nadink oor ons lewens, in die lig van die Shema gebed en die groot gebod. Praat met ons Here. Ons wil na U luister. In Jesus naam. Amen.
diegene wat so elke Sondag die sang begelei en so prachtig sing is, Marius Hammond en Charles Smith en Lynn Malan, Jana Peense en hier en daar ook Mia Peense. Dankie dat julle bly sing het, so weerskante van COVID hê. En ek staan nou en dink dat waarskynlik het al hierdie singery julle baie gehelp met COVID, dat julle longe geoefen was en dit nog meer weerstand kon bied. Dankie vir julle samesing deur die hele tydperk heen. Ons gemeente waardeer dit opreg. In 2014 het ek een môre gepreek en die vraag gevra, wat sal gebeur as katechese se muur net ophou? Dit was 'n vraag na die hart van ouerskap en gesinne. Die kerkhervormers het volgehou dat daar waar Christus deur die Gees teenwoordig is, daar is die huisgesin 'n kerk. Een gemeente van die Here. Nou dink 'n mens terug. En dit was eintlik so 'n profetiese vraag. Want byna 7 jaar later het die katechese soos ons dit geken het in elk geval se muur opgehou. En hoewel jeugmentors hulle uiterste bes doen om steeds voort te gaan om klasse aan te bied, is dit 'n groot uitdaging en gaan daar iets verlore in die kommunikasie. Die vraag hou verband met hoe toegerus ons as ouers is om ons kinders in die geloof te onderrig, en nie net hoe toegerus ons is nie, maar ook hoe gewillig en gedissiplineerd ons is om ons kinders groot te maak in die weë van die Here. By daardie preek in 2014, wat eintlik al begin het in 2012, rondom hierdie tema, het ons vele gesprekke gehad met ouers oor die bedieningsvennootskap, 'n belangrike woord, die bedieningsvennootskap tussen ons gemeente en gesinne. Want waar gesinne en gemeentes se invloed op kinders se lewens oorvleel, is die uitwerking net soveel meer intensief en soveel meer effektief. Die ouerhuis en die belangrikheid van die ouerhuis het ek nie van die begin van my bediening af so raak gesien en het so verstaan nie. Hier is my story. Ek is in 2004 na hierdie gemeente beroep, toe ek nog nat agter die ore was. En ek is beroep, behalwe vir die ander bedieninge in die besonder vir jeugbediening en die jong lidmate bediening. Dit was van die wonderlikste tye van my lewe. Ons het soveel pret gehad saam met die kinders en ek onthou saam met Joggie en Engela Verwy en Wouter Bennemeer daar in die begin van my tyd hier, hoe ons oorslaap aande gehou het, hoe ons kampe gehou het en sportbijeenkomste. Ons het boemelaar aande gehou en soveel kere tyd saam met die kinders spandeer, boeresport en alles daarmee saam. Maar met die verloop van tyd het ek soos 'n mislukking begin voel. Te midde van al hierdie aktiwiteite het baie van die jongmense na belydenisaflegging net eenvoudig verdwyn. Maak nie saak hoe mens dit probeer verwerk nie, een mens beleef dit diep persoonlik en wonder of dit verband hou met jou eie vermoëns, nog meer met jou eie persoon. Ek was nie die enigste een wat hieroor gewonder het nie. Een van die ouers in daardie tyd het die voorstel gemaak dat ek vir my Harley Davidson moet aanskaf. Hy het selfs gesê, as my finansies nie daarby sal uitkom nie, sal hy my help om die Harley te koop. Ek moet sê, so vir 'n paar oomblikke het ek gedink, ek sal nie sleg op 'n Harley lyk nie. Maar ek het uiteindelik die aanbod van die hand gewys. Ek het nie geweet presies hoe om dit te verstaan nie, maar ek het besef dat dit meer ingewikkeld is as dit.
Deur die genade van die Here op daardie tydstip het ek 'n boek in die hande gekry van Mark de Vries met die naam Family-Based Youth Ministry. En daar vertel Mark de Vries sy eie verhaal. En ek sou dit eintlik langer wou vertel, maar ek gaan dit vanaand ter wille van die erediens of vanmôre ter wille van die erediens net korter hou. Hy kom by 'n gemeente aan met 25 jong mense. En hy was die ouetjie in jeugbediening by die universiteit. As daar hoop was vir jeugbediening, dan was dit hy. Hy het die Boekeprys daai jaar gewen vir sy navorsing oor jeugbediening en hoe hy jeug verstaan het. Hy gaan werk by 'n gemeente en na 'n besondere vrugvolle bediening van 3 jaar, nadat hy met 25 jong mense begin het, is daar 25 jong mense by die gemeente. En een aand het die kerkraad hom ingeroep en ernstig met hom gepraat. En op, by die huis het hy sy tasse begin pak en geweet, hy het misluk. Toe stop een van die ouers van die gemeente by hom en sê, Maak, wag 'n bietjie. Ek dink ons het ons eie gevoel van onsekerheid en van nie in onsself weet hoe om dit te doen het, ons op jou geprojekteer en jou die skuld gegee. Ek gaan jou ooreenkoms aan. Bly nog 'n rukkie by ons en ek sal saam met jou probeer uitvind wat is hier aan die gang. En so het hulle op 'n soektog gegaan en literatuur oor die wêreld heen gelees en agtergekom dat ouers 'n veel groter invloed op kinders se lewens het as enige aktiwiteite in jeugbediening, of dit nou kampe is of 'n katekese is of wat ook al. Ek spring nou 'n bietjie vorentoe. Maar naas hierdie navorsing wat gedoen is, was ek self deel van 'n projek wat oor 3 jaar gestrek het, waar ons vir jong mense, tussen die ouderdom van 16 en 35 jaar gevra het, wie die grootste rol in jou geloof gespeel, en dan was dit op daai stadium van hulle lewe, en dan ook in die verlede. Wat hulle gesê het van die verlede, kyk net daar, 81% het gesê, my ma het die grootste rol in my lewe gespeel. 66% het gesê my pa het ook 'n groot rol gespeel en jy kan nou sien dat hulle kon meerdere antwoorde gee. Predikant 44%, grootouers 30%, vriendin 29%, lewensmaat 23%, kategeet 20%, broer en suster 17%, onderwyser 13%, familielid 11%, jeugpredikant 10%, meisie kerel 8% en 'n jeugwerker 4%. Dit klink miskien vir ons min as ons byvoorbeeld sê dat 'n kategorie 20% rol gespeel het in hulle lewens. Natuurlik is dit net hulle indrukke as hulle dink oor hulle lewe in die verlede. Wat beteken vir een uit elke 5 kinders het gesê dit het 'n enorme rol in my lewe gespeel. In die huidige omstandighede, en dit is veral nou vir diegene wat bietjie ouer nou al is en getroud is waarskynlik, speel die predikant steeds 'n groot rol. Maar nog steeds 'n ma, pa en dan eers lewensmaat. En so is die volgorde so bietjie anders as in die verlede, maar eintlik nog baie dieselfde. Dit sê vir ons dat ouers is die primêre rolspelers in kinders se geloofsvorming. Maar nie die enigstes nie. In dieselfde navorsing wat ons onder Suid-Afrikaanse jeug gedoen het, het 66% gesê, sondagskool het hulle geloof laat groei. 2/3 van kinders het gesê, dat die sondagskool het hulle geloof laat groei. 96% het gesê, my doop is betekenisvol. 88% dat openbare belydenis van geloof vir hulle belangrik is. En 87% het gesê, preke by die kerk help hulle om te groei. Dis natuurlik baie goeie nuus vir ons as dominees. Want baie keer sê mense, die kinders verstaan ons nie. Maar hulle verstaan waarskynlik meer as wat ons dink. In hierdie gesprekke oor geloof by die huis, is daar 'n gebed in die Bybel, die Shema-gebed, wat eintlik die ankerrol speel in ons nadenke oor eeue heen. In die konteks van Deuteronomium 6 vers 4 tot 6, is dat die volk die 10 gebooie ontvang het, hulle staan op die punt om in die beloofde land in te gaan,
En nou roep Moses al die leiers van die volk by mekaar, die stamhoofde en die familiehoofde, en dan praat hy met die ouers. En hier is sy woorde, luister Israel, die Hebreeuse woorde is Shema Israel, luister Israel, die Here is ons God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op die hart dra. Herhaal dit vir jou kinders en praat met hulle daaroor, wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit as 'n teken om jou hand en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurkosyne van jou huis en op jou stadspoorte. Hierdie is die woorde van Moses, wat bekend is in die Joodse traditie as die Shema gebed van Israel. Gebed wat 2 keer per dag gebid word in elke Joodse gesin tot vandag toe. Een van die boeke wat ek gelees het oor hierdie tyd is 'n boek van Reggie Joyner. En die boek se naam, en ek moet net bysê Reggie Joyner wat al 'n oupa is, hy skryf 'n boek met die titel Think Orange. Reggie Joyner en die boek Think Orange. Imagine the impact when church and family collide. Hy stel die kerk denkbeeldig voor as geel, deur die kleur geel, wat die simboliek dra van die lig van die evangelie wat uitgestraal word. En hy gebruik simbolies die kleur rooi vir gesinne, wat natuurlik verwys na die hartjie in ons, en die hartklop van gesinne is liefde. En as jy die kleure geel en rooi meng, kry jy oranje. En daarom sê hy, kom ons dink oranje. En in hierdie boek bespreek hy onder andere die Shema gebed van Israel as 'n kompas vir die lewe van gelowiges tot nou toe in die 21ste eeu. En dan stel hy 5 familiewaardes op vanuit hierdie gebed van Israel, wat so betekenisvol is. En hierdie Shema gebed van Israel, moet ons nie vergeet nie, is die gebed wat Jesus aangehaal het, toe hulle hom gevra het, wat is die grootste gebod? En die Shema gebed, as ons hieroor praat, lê nie net aan die hart van Israel se geloof nie, het lê in die hart van Jesus se bediening, met hoe Jesus God verstaan het, en natuurlik hoe ons ons lewens moes leef. Familiewaarde 1. God kom eerste. Luister Israel, die Here is ons God, die Here alleen. Het jy ooit aan die etenstafel aangesit vir ete en 'n mens bid saam as 'n gesin en as iemand so 'n hap of 2 gevat het, dan merk 'n lid van die gesin op, "O, ons het nog nie gebid nie." Maar dan het ons al gebid. En het so gewoonte geraak dat ons aan tafel bid dat ons nie agtergekom het dat ons nou gebid het nie. Miskien het dit al met die meeste van ons gebeur. En hoewel 'n ou daai oomblik 'n bietjie verleef voel, is dit 'n goeie ding en nie 'n slegte gebeurtenis nie. Hoekom? Want die tafelgebed is vir ons lewens wat die kerkklok in die ou dae was wat op 'n Sondag gelei het, wat gesê het, onthou, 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 die Sondag. Onthou, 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 dis die Here se dag. En 'n tafelgebed is soos 'n klok wat elke dag in ons lewens lui. En veral as ons sê nou maar 3 keer op 'n dag bid, is dit 'n klok wat 3 maal lui, oggend, middag, aand. Onthou, onthou, onthou dat dit die Here is wat vir ons die goeie gawes gee. Die Shema gebed het hier die loop van eeue soos 'n klok gelei in die lewens van mense. In elke Joodse huisgesin. En die woorde begin met luister, luister. Jy kan eintlik hierdie woord ook uitbrei met let op of onthou die Here. En die Here is ons God, hy alleen. Dis die begin en die einde van ons lewens, die Alfa en die Omega. Dit vra al ons aandag, dat ons die Here eerste in ons lewe sal stel. Onthou,
eer God en hou aan om te bid. Familiewaarde 2. Veg vir die hart. Veg vir die hart. Stel die hart van jou gesin 'n prioriteit. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê met al jou krag. Hulle sê dat die meeste van die tyd word ons aangespoor deur die emosie wat ons beleef. Emosie staan nie apart nie. Ons harte is nie alleen nie. As jy mooi daaraan dink, dan is dit wat ons ervaar en dit wat ons dink en dit wat ons doen, behoort tot die hart van elke huisgesin. As jy die Here jou God liefhet met jou hart en siel en met al jou krag, is dit jou hele mens. En dit vorm die ware grond vir ons verhouding met God. Soveel so dat 1500 jaar later noem Jesus hierdie woorde nog steeds die hartklop van geloof. Reggie Joyner skryf 'n aangrypende paragraaf in hierdie boek van hom. Hy sê die enigste ding wat onderskei tussen 'n lewende geloof en 'n ritualistiese koue godsdienstradisie is een woord, een idee en een ewige krag. Liefde. Jy moet die Here jou God lief hê. En dit gryp ons aan die hart van ons menswees. Moses, as hy die Shema gebed hier vir hulle gee, as ritme vir hulle lewe, dan vra hy nie hier dat hulle 'n tradisie of 'n gewoonte of 'n gebruik in stand moet hou nie. Hy veg hier vir die hart van die mens. Die hart van geloof is liefde. Kom ons sê dit vir mekaar so om. Geloofsonderrig, of dit nou by die kerk gebeur, of dit aanlyn gebeur, en of dit aan die huis, aan die etenstafel gebeur, of op pad skool toe, waar ook al in ons huise, as geloofsonderrig nie vanuit ons liefde vir God gedoen word nie, en ons liefde vir mekaar nie, dan kom dit nie van God nie. Dan doen ons dit uit 'n ander bron. Maar dan kom dit nie van God nie. En of ek 'n jeugmentor is wat klas gee, selfs nou, so met Zoom of deur WhatsApp, en of ek 'n ouer is wat saam met my kinders aan tafel sit, en of ek 'n grootouder is, of 'n juffrou of 'n meneer by die skool, waar ek ook al betrokke is by geloofsonderrig, as my woorde nie gedra word deur liefde nie, kom dit nie van God af nie. Familiewaarde nommer 3. Maak dit persoonlik. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op jou hart dra. Hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op jou hart dra. Dis aangrypende woorde hierdie. Moses se vertrekpunt is dat ons as ouers, grootouers, as vriende, ons kan nie deel wat ons nie het nie. Ons kan nie geloof deel as ons nie geloof in ons harte het nie. Ons kan nie ons kinders onderrig in die weë van die Here as ons nie die weë van die Here daarin wandel nie. En eintlik, as ons werklik omgee wat in die hart van ons jong mense en ons kinders leef, dan moet ons omgee vir dit wat in die harte van ons groot mense leef. Want dit wat in ons harte leef, is dit wat in ons kinders se harte voortleef. Die Shema gebed onderskryf dat die belangrikste ding in kinders se harte uiteindelik dit is wat in hulle ouers en hulle mentors se harte is. As ons praat oor die hart van geloof en die voorbeeld wat ons as ouers moet stel, moet ons tog wegkom van die gedagte dat ons probeer perfek wees of voorgee dat ons perfek is. Moses het nie hierdie woorde gesê omdat hy dink ouers is perfek nie. Dink gou mooi.
Moses het vir 40 jaar deur die woestyn saam met hierdie mense gereis. As jy 40 dae saam met iemand gaan kamp in 'n tentjie, dan is daar min dinge wat jy nie van daardie mense weet nie. Kan jy dink as jy vir 40 jaar saam met iemand bly kamp, wat jy van al daai mense weet? Moses het geweet dat hierdie mense nie perfek is nie. Kom ons kom weg van die idee dat ons moet voorgee ons is perfek. Inteendeel, en ek haal vir Reggie Joyner aan. Sê die Shema gebed, roep ons nie op om voorgee ouers te wees nie. Ons moet eerliker wees as dit. Kinders het die voorste sitplekke in die vertoning van wat ons ons lewens noem. Ons kan hulle nie om die bos lei nie. En ons moet ook nie. Kinders het nodig om hulle ouers te sien met die werklike worstelinge van die lewe, die soeke na antwoorde, die hantering van probleme, om die swakhede van ons en hierdie lewe in die oë te kan staar, te erken as ons verkeerd was en fouteer het. Hoe ons veg vir ons huwelik, al is dit nie maklik nie, en die manier hoe ons konflikte tussen mekaar oplos, ons kinders het nodig om ons te sien in die egtheid van die lewe met hierdie worstelinge saam en met hulle daaroor te kan praat. Die boodskap van ouers moet wees, ek is nie perfek nie, maar ek is gedoop, ek is God se kind en God is besig om ons storie te skryf en dit is die verhaal van verlossing en nuutmaking en dit is 'n daaglikse verhaal wat elke dag geskryf word. Familiewaarde 4. Skep 'n ritme. Herhaal dit vir jou kinders en praat met hulle daaroor wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is. Wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan, bind dit as 'n teken om jou hand en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Die Shema was 2 keer 'n dag opgesê. In die oggend en in die aand. Maar as jy Moses se woorde verstaan, besef jy dat dit is 'n herinnering dat ons tussen hierdie twee geleenthede na al twee kante toe dat dit ons oproep om die hele dag te onthou en die hele dag te luister, Israel. Dit was die aansporing om waar ons ook al in ons lewe te wees, as ons gaan slaap en of ons opstaan, as ons by ons huis is en of ons op reis is, met ander woorde, altyd en oral, geleentheid te soek om te praat oor geloof. Ritmes wat ons kan volg is eenvoudig. Dis nie die alledaagse van die lewe, maar dis ritmes wat ingebou is. Eet saam aan tafel. Dis waarskynlik die belangrikste ritme. Deur alle tye heen, eet saam aan tafel. Gesels in die kar op pad skool toe of sport toe of waar dit ook al mag wees en soek na leersame oomblikke. Sit jou kinders in die bed en vou die kombers rondom hulle in. Op die ouderdom waar ons kinders nou is, moet ons dit 'n paar keer in die nag doen want hulle bly hulle oopskop. Gebruik daai oomblik waar jy daar na jou kind kyk waar hulle slaap en dra hulle op aan die Here. En daai oomblik as jy jou kinders sien, dink aan jou ouers, dink aan jou vriende en al die mense wat deel is van jou lewe en doen 'n gebed vir hulle. Lees vir jou kinders Bybel. Ook al is hy al oud genoeg om self te lees. In een van die navorsingsstukke het hulle gesê, dis interessant, dat as kinders klein is, lees hulle ouers vir hulle baie Bybel. Maar as die kinders eers self kan begin lees, dan laat hulle aan hulle eie oor om hulle Bybels te lees. Waarom sou ons dit doen? Behou dit as 'n ritme van elke huisgesin se lewe. En begin en eindig die dag reg. 'N Mens staan nie altyd op met die beste voet uit die bed nie. Maar dink daaraan dat vandag, hierdie dag, is deur die Here gegee. Luister Israel, hierdie is die Here se dag. En is 'n oomblik wat die lewe vir my, wat die Here vir my lewe gegee het, 'n nuwe dag, 'n nuwe gawe.
begin die dag reg. En vanaand as ons gaan slaap en ons het beklei, ons het met die kinders geraas, ons mag nie dat iemand hartseer in die bed gaan klim nie. Ons mag nie dat 'n kind met trane aan die slaap raak nie. Maak vrede en sorteer dit uit. Familiewaarde 5. Maak die sirkel groter. Skryf dit op jou deurkosyne by die huis, maar bring dit ook aan die gebooie van die Here en hoe ons moet leef by die stadspoorte. Ons lewens is deel van hierdie stad en hierdie gemeenskap. En dit is hoe Moses dit wou gehad het. Dat hoe ons saam en met die Here leef en voor die Here leef, moet 'n lig wees wat ook in hierdie stad bly skyn. En so is daar nie net ouers nie, maar baie ander medereisigers op hierdie pad. In 'n boek wat ek gelees het van Angela Duckworth, die boek se naam is Grit. Dit is 'n boek wat gaan oor wat maak dat en hoe moet ons kinders groot maak dat hulle sukses behaal. 'n Baie interessante boek wat ons as ouers werklik maar kan lees. Vertel sy 'n verhaal wat eintlik hierdie aspek van maak die sirkel groter goed illustreer. In hierdie boek vertel sy van 'n ontmoeting met Cody Coleman. Hierdie man se ma is deur die FBI as waansinnig geklassifiseer terwyl sy swanger was met hom en sy is in 'n korrektiewe dienste geplaas. Daar word hy gebore in daardie fasiliteit waar sy ouma hom dan aanneem en grootmaak, maar sy kon eintlik nie na hom kyk nie want haar gedagtes het begin deurmekaar raak en sy was eintlik te oud om hom te kyk. Hy het 'n broer gehad 18 jaar ouer as hy. In hierdie huisgesin was hulle verskriklik arm. Die skool het geld ingesamel om vir hulle kos te gee. En op skool het hy maar swakker gevaar. Dan vir 2 weke kom sy broer dan af wat 18 jaar ouer is as hy en hy nooi hom saam met hom te gaan kuier. En in die kar vra sy broer vir hom: "Wat gaan jy met jou lewe maak?" En hy sê: "Ja, ek sou baie graag by 'n universiteit wou uitkom," maar hy val homself in die rede en sê: "Maar hulle sal my nie aanvaar nie." Sy broer bly so 'n paar oomblikke stil en vra: "Maar hoekom nie? Jy doen okay op skool. As jy regtig in jouself glo, sal jy harder werk en jy sal die punte behaal wat jou in daardie plek kan kry." En sy oogmerk was om Princeton toe te gaan, wat nogal nie 'n maklike plek is om in te kom nie. Hierna begin hy stukkie vir stukkie glo in sy eie vermoëns en hy begin harder werk en harder werk. En uiteindelik ontmoet hy 'n wiskunde tannie met die naam van Chantel Smith, baie ouer as hy. En hierdie tannie neem hom eintlik aan as haar surrogaatkind. Nie net gee sy vir hom wiskunde klasse nie, maar sy praat met hom oor sy lewe. En uiteindelik begin sy 'n fonds om te betaal vir sy koshuisgelde. Sy stuur vir hom 'n sweetpak en sokkies en 'n serf vir die winter. En as hy vakansies huis toe kom, dan kom kuier hy ook daar by haar en so ervaar hy vir die heel eerste keer in sy lewe 'n Kersfees by haar met geskenke onder die kersboom en leer hy om paaseiers in te kleer in die opstanding van Christus te vier. En daai tannie is by die dag toe hy sy aansoekvorm terugkry van MIT, een van die bekendste universiteite in die wêreld, en hy toelating kry om daar te gaan studeer. En sê Angela Duckworth dat hierdie persoon het nie ouers gehad wat hom begeleid nie. Hy het nooit sy pa geken nie. Hy weet nie eens wie sy pa nie. Maar daar was ander volwassenes wat hierdie Shema gebed ernstig opgeneem het dat hulle nie net vir hulle eie kinders nie, maar ook vir die gemeenskap se kinders verantwoordelikheid aanvaar het. Hulle lig ook daar laat skyn het. En sy praat van 'n ekologie van groot mense in kinders se lewens. Kyk weer na hierdie navorsing oor hoeveel mense 'n rol in ons lewens speel. Ek wonder, as ek 'n lys gaan maak van al die mense wat deur al die jare heen op my lewenspad 'n beslissende rol gespeel het om my te inspireer, te motiveer,
en selfs my tye te korrigeer, hoe daai lys van name sal lyk. Ek sal op my knie moet gaan en die Here dankie sê vir hierdie ekologie van mense wat in my lewe 'n rol gespeel het. Hoe sal jou lys lyk met al die name van jou kinderjare af tot nou toe? En dan besef 'n mens, die Shema gebed is vir ouers geskryf, maar is vir ons almal geskryf. Dat God eerste kom en dat het vra na die hart van ons geloof is vir ons almal bedoel. Want deur die jare heen het so baie mense juist dit uitgeleef in ons lewens. Nou dat kategese besonder uitdagend geword het en eredienste nie op 'n traditionele manier kan plaasvind nie. Hoopelik binnekort. Hoe lank dit gaan wees, weet ons ook nie. Maar deur die eeue heen echo Moses se woorde en vra vanmôre vir elkeen van ons. Shema, luister. Is jou huis werklik 'n kerk van die Here? Mag ons die evangelie van ons Here Jesus Christus aan ons hande bind in die manier wat ons werk en leef. En mag dit ons voorhoofde versier as die sentrum van ons denke, maar ook ons aangesig in hoe mense ons beleef. En mag ons as gemeente en ouers oranje bly dink. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat hierdie woorde van eeuwe gelede vandag hier in ons midde kom lê, in ons harte en gedagtes, asof dit pas uitgespreek is. Here, help ons om so te lewe, soos U dit wil. Ons besef, o Vader, dat ons gehoorsaamheid altyd net 'n antwoord kan bly, want U het ons eerste lief gehad, en U liefde gee ons elke dag, elke oomblik van ons lewens, 'n rede om te leef. Help ons gemeente, help ons gesinne, om so saam te werk. Seën ons gemeenskap, en so elke gemeente en gesin, as ook 'n gemeenskap oor die hele wêreld heen, om te luister. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Kom ons sing dan nou van die helder lig van die Here wat vir alle nasies skyn. Helder skyn U lig vir die nasies. 'N vreugde glans om die mense te verlig. En ons sing vanaand hierdie lied of vandag hierdie lied, vanmôre hierdie lied. En dis 'n lied wat een van die persone wat 'n enorme mentor vir my was in my lewe, baie keer opgesit het as 'n lied, 'n slotlied in hierdie gemeente. En ek dank die Here ook, dat die Here se lig ook deur sy lewe in my en baie van ons ingeskyn het. Kom ons sing dit ten slotte. Thank you.
Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Baie dankie broers en susters vir die deelname aan die erediens vandag. Julle sal ook nou sê na vanoggend se preek, ena, hierdie dominee, ons kan hom nie glo as hy sê die son skyn nie, want hy is so tussen goeiemôre en goeienaand. Maar miskien net 'n oomblik verduidelik. Ons het verlede Sondag het ons vanweer die doop het ons in die oggend opgeneem, maar vir hierdie erediens neem ons donderdag aand reeds op en is dit ek so tussen goeiemôre en goeienaand gewissel het. Verskoon my daarvoor. Liefde en 'n geseënde week vir elkeen van julle. Baie dankie.